Goeiemôre. Of moet ek eintlik sê middag? Nee, dis nou middag. Goeiemiddag almal. Dit is die webinar vir Graad 10 Afrikaans huistaal. Voordat ons gaan begin, soos altyd, gaan ons eers bietjie wag vir die mense wat nog besig is om saam met ons hierdie te doen om vir hulle om aan te sluit. So ons gaan eers wag vir hulle om saam met ons hierdie te doen. So voordat ons begin, kyk asseblief dat julle klank werk, dat julle my kan hoor. Stel julle volume lekker hard sodat julle alles kan hoor wat ek sê. Maak seker dat julle asseblief die handouts aflaai wat dan die PDF leer is wat die voorlegging is, die PowerPoint voorlegging is wat ek nou vir julle gaan gee, dat julle dit aflaai nog voordat ons begin, dan is dit daarom ook klaar, want dit is mos nie beskikbaar aan die einde van die sessie nie. So dit gaan net nou beskikbaar wees terwyl ons besig is. So laai asseblief dit af, kyk so lank na julle klank en dan gaan ek nog so 'n paar minute net gee vir die ander en dan kan ons bietjie kyk of julle my kan hoor ensovoorts. Ja, julle kan 'n bietjie rondspeel hierso en alles ondersoek op julle dashboard hierso aan die linker regterkant van julle skerm. Goed, ek wil graag vra dat ons kyk of almal my kan hoor. Steek asseblief julle hande op. Dis die klein handikoon wat julle net vir my moet opsteek. OK, goed. Wonderlik, so die klank werk daarin. Dan se ek bly. Ek gaan nou julle hande afsit. Carla Kraft. Dit lyk vir my jy het 'n probleem. Dit gee vir my hierso 'n boodskapie. As jy my kan hoor, sê jou hand opsteek asseblief dat ek net kan sien of daar 'n fout is. OK, dis reg. Goed. OK, die boodskapie het ook nou weggegaan. Ek kan nou sien jy's hier. Goed. Ek dink ons kan solank begin met die inleiding. Dit is lekker warm buite en ek hoop julle almal het 'n goeie oggend gehad sover. En ons doen nou vanmiddag die webinar vir Graad 10 Afrikaans huistaal en ons gaan fokus op letterkunde. So voorheen het ons alles oor taalleer gedoen en hierdie keer gaan dit letterkunde wees. So ons gaan praat oor gedigte. En dan sal ons in die volgende weke wat kom dan verder daaroor gesels. So, voordat ons begin, wil ek nog een keer vra dat julle almal net vir my julle hande opsteek dat julle my kan hoor en dat julle gereed is vir ons sessie, asseblief. Goed, dankie. So, net weer om vir julle te herinner, asseblief sit julle klank lekker hard aan, dat julle my kan hoor. En maak asseblief seker dat julle die dokument onder handouts aflaai. Dit is dan die PDF formaat van hierdie PowerPoint voorlegging dan vir hierdie sessie. So dit gaan nie beskikbaar wees vir julle om te kan aflaai behalwe as julle op Impak geregistreer is op die webtuiste nie. So asseblief laai dit af terwyl ons besig is. Daar is net een dokument vandag, so dit is net die een. So asseblief laai dit ook dan net af. Goed, kom ons begin.
So, voordat ons begin, sal ek myself net weer voorstel vir die wat van julle wat miskien nie weet nie. Ek is Sivra Korp en ek is die onderwysspesialis vir Afrikaans huistaal. So voordat ons die webinar begin, gaan ons altyd eers die basiese instruksies lees, sodat ons allemaal weet wat van ons verwag word tydens hierdie sessie. Goed, so ek het vir julle gesê, welkom en gaan 'n lekker leersessie saam wees. Ek het vir julle gesê om asseblief julle klank lekker hard te stel. En dan as julle sukkel my te hoor, asseblief laat weet my net as julle 'n probleem het of tik net vir ons 'n boodskapie. Soos altyd sal julle rekenaar se klank knoppie outomaties afgesit word. So gemute word. Dit is nou die rooi speakertjie ikoon wat die streepie deur het. So dit gaan altyd aan die begin af wees. As julle enige vrae beantwoord, dan sal ek aan my kant dit unmute en julle moet dit dan ook asseblief onthou om te unmute sodat ons kan gesels. OK, so dit help my ek unmute dit, maar julle het dit nie gedoen nie. So as jy graag ietsie wil sê en jy wil 'n vraag antwoord, asseblief onthou om jouself te unmute. Dan as jy enige vrae sou hê, kan jy dan aan die onderkant van die aan die onderkant van die regterkant van en die regterkant van die skerm dan op die hand ikoon klik en dit is dan om jou hand op te steek as jy 'n vraag het. En dan het ek vir julle gevra om dan ook asseblief hierdie aanbiedinge en die addisionele hulpbronne van die inligting blikkie af te laai. As julle nog ander vrae het en julle het of julle het julle hand opgesteek of ek is besig om aan te bied en julle wil 'n ekstra vraag vra, dan kan julle ook in daai question box mos aan die regterkant van die skerm ook daarso 'n boodskap vir ons tik. So ek en Marieke sal julle dan antwoord. So as julle mooi onthou Marieke is ons ondersteuning vir hierdie sessie. Sy gaan help met enigiets wat ons ook benodig. So julle kan gerus daarso julle vrae tik en dan sal ons dan so antwoord. Aan die einde van die sessie gaan ek altyd vir julle dan geleentheid gee vir nog vrae as julle sou hê. As die sessie eindig en jy dink 'n bietjie oor dit, jy het weer na hierdie gekyk en jy het nog vrae oor die werk. Dan kan jy gerus die vrae dan in verband met die werk aan die einde van die sessie as dit klaar is dan e-pos aan academics@impact.co.za. So dit is die e-pos adres wat hierso gelys is dan. So as jy julle vrae daan te stuur, dan sal ons dit ook vir julle kan antwoord. Dan asseblief wil ons julle aanmoedig om dan vrae te vra en kommentaar te lewer wat oor die werk alleenlik gaan en enige irrelevante of ongepaste kommentaar sal egter julle ontslag van die sessie beteken. Goed, en dan laaste is dit dan vir julle om by YouTube se kanaal op Impact Education is die naam te gaan kyk vir hierdie sessie en die ander sessies wat ons al gedoen het in die verlede. Alles is daarso opgelaai, jy kan dit weer kyk en dan is dit ook 'n goeie hersiening vir julle oor die werk. So al hierdie sessies word opgeneem en almal van hulle word op die YouTube kanaal dan gelaai. So jy kan gerus daarso kyk op Impact se YouTube kanaal vir die opnames van die sessie. Goed. My eerste vraag wat ek vandag vir julle wil vra is: hoekom dig ons? Ek wil julle net 'n bietjie daaraan dink. Waar kom daai begeerte of behoefte vandaan om te begin skryf en te dig oor iets? So ek wil julle antwoord met hierdie gedig van T.T. Kloete en ek gaan dit vir julle lees en dan kan ons saam dit interpreteer. Die gedig se naam is God die digter. Daar is meer poesie in die sneeuvlokkie as in die letterkunde en baie meer poesie in die miskryer, in die toktokkie, in die meteorologie,
wat die sterren en planeten se studie is van die sterren en die planeten in die hemelruim. En entomologie, wat die studie is van kleiner insecten. En die moeremis en in die bergpiek. Die horizon wat in die hemel wegraak. In die rooswolk is daar baie meer liriek. Die aarde is deur 'n digter gemaak. En julle kan sien die prentjie aan in die agtergrond is ook baie mooi en dit speel ook saam met die beeld wat die gedig vir ons probeer wys. En dit kom daarop neer dat dit wat ons sien, dit wat ons voel en ervaar in ons lewens, inspireer ons en lei ons tot kuns. Spits, ek gaan dit weer sê, so dit wat ons sien, voel en ervaar elke dag, inspireer ons en lei ons tot kuns. So dig, om te dig is baie persoonlik. Gedigte is baie persoonlik. So dit is ook hoekom in julle studie sal julle altyd sien dat hulle vir julle agtergrond oor die digter gee. Dan sal hulle vir jou sê waar kom die persoon vandaan, wat is hulle persoonlike agtergrond, hoe het hulle gekom tot waar hulle vandag is. Want dit speel 'n rol in hoekom hulle dan die gedig geskryf het. Goed. Nou wil ek graag vir julle altyd aanmoedig om vir julleself twee vrae te vra as julle altyd met letterkunde besig is. Veral met gedigte en dit is jy moet vra wat word gesê en hoe weet ek dit? Goed, so daai twee is die vrae wat jy vir jouself moet vra enige tyd as jy gedig voor jou het. Wat is besig om gesê te word deur hierdie gedig en hoe weet ek dat die boodskap wat hierdie gedig sê is dan die regte interpretasie? Goed, so dit gaan oor baie meer as net die interpretasie. Dit is ook oor die bou van die gedig en dit gaan ook vir jou meer besonderhede gee oor hoekom hierdie gedig 'n sekere boodskap deurgee. So as julle daai twee vrae net altyd in julle agterkop kan hou, dan sal dit vir julle baie help om gedigte ook te kan lees en te kan verstaan. Goed, so as julle 'n impak student is, dan kan julle gerus na bladsy 9 toe gaan in die studente gids. So dit is dan waar hierdie werk is wat ons nou gaan deurgaan is. Dit is op bladsy 9 in die studente gids. So wat gaan ons vandag alles doen? Ons gaan kyk na tipografie, die bou van 'n gedig. Ons gaan van die belangrike terminologie van gedigte dan bespreek wat dan beeldspraak en stylfigure insluit. En dan volgende keer gaan ons na tema en na die boodskap kyk. Hoe interpreteer jy dan die gedig? En ons gaan dan Floruana die gedig dan behandel. Goed. So ek wil vir julle vra julle is nou al graad 10, julle het al sekerlik met gedigte in aanraking gekom en daar's baie verskillendes weet ons. Daar is dramatiese monoloë, dan is natuurlik die moderne gedigte. Dan is die haiku wat die Japaneese gedigte is wat gewoonlik 5 lettergrepe of 3 lyne is. So dit is 'n baie klein gedig, jy moet jou idee in 'n paar woorde kan deurgee aan die leser. En dan is natuurlik ook gedigte wat Willem Wikkelspies self geskryf het. So dit is eie aan Willem Wikkelspies. Dit noem ons dan die Engelse gedigte. OK, dit is die tradisionele Engelse gedigte wat ook 'n tipe van 'n reël het met alles oor hoe jy hom moet ook interpreteer. So daar's verskillende tipes gedigte. Maar die een wat julle op gaan fokus en dit sal dieselfde wees met graad 11 en graad 12 ook. So as julle dit nou op hierdie fase kan verstaan, dan gaan dit julle baie help in die toekoms, is die kenmerke van 'n Italiaanse sonnet.
Okay, so dit is dan die een wat julle gaan op moet fokus. So daar is kenmerke wat eie is aan 'n sonnet sodat jy hom beter kan identifiseer as jy hom sou kry in 'n vraestel of in enige boek wat jy dan sou lees. Daar's altyd 14 versreëls. En van daai 14 versreëls is die eerste 8 versreëls dan 'n oktaaf. En die ander 6 versreëls is dan 'n sestet. Nou wil ek net by dit net gou-gou vas staan vir 'n oomblik. In die studentegids, veral met die impak studente se studentegids, sê dit baie keer dit is 'n sextet. OK, daar is 'n groot verskil tussen 'n sextet en 'n sestet. 'n Sextet is wanneer jy 'n groep van 6 mense het wat in 'n koor saam sing of instrumente speel. Goed, so dit het niks met poesie uit te waai nie. Dit is musiek. En dan 'n sestet is dan 6 versreëls. So jy spel dit ook verskillend. So 'n sestet is dan die 6 versreëls. So oppas maar net as jy dit gebruik en jy sou sê dit is 'n sextet. Dit is wanneer dit jy oor mense praat wat in 'n koor saam sing, 6 mense of 6 instrumente wat dan saam speel. So 6 versreëls van 'n sextet. Goed, en die rymskema van 'n Italiaanse sonnet is altyd ABBA, ABBA. Okay, so dit is dan die oktaaf. En die sextet sal of CDE, CDE wees of EFG, EFG. Dit is die rymskema dan. Dit sal nie verander van hierdie rymskemas nie. Dit is of hierdie of die een of die ander. Maar jy sal nie daar's 'n rymskema uit wat breek nie. Dan is dit nie 'n Italiaanse sonnet nie. Goed, dan in die oktaaf word die tema van die gedig voorgestel. So dit is waar die skrywer vir die leser bietjie meer vertel oor waaroor hy dink ensovoorts. En as ons kom by die sestet, kom daar altyd 'n wending. Of die tema wat voorgestel was, word teengestel. So dit gaan in 'n heeltemal ander rigting. Of dit sal dan verdiep. En die sestet sal dan nog meer informatie en ontwikkeling wys van die tema wat in die oktaaf voorgestel is. So hierdie alleenlik is dan die reëls wat jy hoef te ken vir die Italiaanse sonnet. Goed. Kom ons gaan aan na tipografie. So hoekom moet ek hierdie weet? Goed, so ons gaan nou 'n bietjie weer kyk na daai eerste gedig wat ek vir julle gegee het, God is 'n digter, en dan gaan ons kyk hoe die tipografie vir ons die beeld van, en die boodskap van die gedig voorgestel. Goed, so tipografie is die manier waarop die drukkuns aangewend word tot 'n sekere effek. Goed, so dit is letterlik hoe die gedig lyk op die papier. Oké, okay, so ons het gepraat oor 'n haiku. Ons het gesê dit is 'n baie klein gedig. So natuurlik as jy 'n dramatiese monoloog langs 'n haiku sit, gaan jy definitief die verskil kan agterkom. Goed, so hulle albei het verskillende funksies. En dit is dan die tipografie, hoe die bou van die gedig uiterlik lyk. Dan het ons visuele tekens van die teks wat ook vir ons meer vertel, soos die spasiering, leestekens, soos jou komma en jou vols jou punt ensovoorts. En dan het ons jou hoofletters en dan jou kleinletters. Goed, so as ons nou gaan kyk na hierdie gedig wat ek vir julle voor gegee het en aan julle voorgestel het. Kan jy sien daar is geen hoofletters behalwe heel aan die laaste versreël van die gedig nie. Goed. So hierdie skrywer het besluit hulle gaan net klein letters gebruik totdat hulle oor die persoon praat wat dan al hierdie skepping gemaak het en daai persoon kry dan die hoofletter. Goed, so dit sit dan klem
op die titel ook, wat sê God die digter. So ons weet dan wie die persoon is. Julle kan ook sien hierso dat in hierdie gedig is daar geen leestekens nie. Okay, so daar is nie 'n breek in die skrywer se gedagtes nie. T.T. Kloete het begin om dit te skryf en hulle gedagtes hardloop aan een. Daar is geen stop of 'n breek in die idees nie. Dit is alles wat saam vloei in hierdie groot pracht van die skepping en daar is soveel poësie en alles en alles is so prachtig en dit is hoekom ons sê dat die aarde is deur 'n digter gemaak. Goed, so ok, kom ons probeer gou weer. As jy my kan hoor, steek asseblief jy hande op. So, klik asseblief op die hand ikoon, laat ons net kan kyk of die koneksie nou weer terug is. Ok, wonderlik, goed. Skies, jammer daaroor. Goed, so. Ons het nou net gepraat oor die gebruik van hoofletters en kleinletters in daardie gedig. God is die digter. Goed. Nou gaan ons praat oor die gebruik van oop ruimte in 'n gedig. So oop ruimte word typografiese wit genoem. So as hulle vir jou iets vra daaroor, dan weet jy dit is wat die naam van dit is. Die funksie daarvan is om stilte te suggereer en om die leser vir 'n oomblik te laat ophou lees. OK, so ek gaan nou vir julle net vinnig 'n voorbeeld gee. As ons byvoorbeeld 'n groot oop spasie hierso nou gehad het of hierso in die middel na entomologie net voordat dit praat oor in die moremis. As daar 'n groot oop spasie was en daar was dan twee strofes, dan sou dit gewees het om die leser te laat stil word en te dink oor die eerste strofe, die sneeuvlokkies en die miskryer en die poësie in die tok-tokkie. Voordat hy dan sou aangaan met die moremis en die bergpiek en die horison. So dit kon miskien 'n meer dramatiese gevoel gegee het van hoe wonderlik die skepping is en hoe jy poësie in die skepping sal vind. So dit is 'n voorbeeld van die gebruik van typografiese wit. So dit is al wat jy by daardie onderwerp moet weet. Goed, nou gaan ons kyk na die bou van die gedig. So ons het gepraat oor die uiterlike deel van 'n gedig, hoe hy letterlik lyk. So ons weet 'n gedig is uit versreëls uit en dit is anders as prosa. Prosa is as daar aan een paragrawe is en sinne hardloop aan een. 'N versreël is nie aan een nie. Dit is onder mekaar. So ons kan dit weer eens sien in ons voorbeeld hierso. Hierso is die versreëls onder mekaar en hy hardloop nie aan een in 'n groot paragraaf nie. Daar is 'n spasies tussenin. Goed. So die onbedrukte wit gedeelte aan weerskante van die versreël sluit dit dan af. Goed, maar dit is nie typografiese wit nie. So dit is nie 'n vreeslike groot oop spasie nie. Dit is net 'n stukkie wit gedeelte wat net vir ons wys dat die volgende idee gaan op die volgende sin lê.
Goed. Maar die einde van een vers reël, het is belangrijk dat jullie hierdie weet, val nie noodwendig saam met die einde van die sin nie. Goed, so ek kan een baie lang sin hê, maar soos ons weet, is die einde van die sin gewoonlik een punt. Ok, so ek kan een sin hê, en dit kan miskien oor twee vers reëls hardloop, voordat ek besluit, ek wil my idee eindig, en dan sal ek die punt daar sal neersit. En intussen sal ek miskien kommas gebruik, maar dit is dan nog steeds een sin, maar dit kan meer as een versreel dan wees. Goed. Nou gaan ons kyk na een jambement. Dit is wanneer die sin sonder onderbreking na die volgende versreel oorloop. Okay, so weer eens moet julle nou kyk na die leestekens. Is daar een punt, is daar een komma, of loop hy net direk oor. Goed, die skrywer gebruik dit om dan die rym weg te steek of die beweging van die gedig te ondersteun. So ons kan weer eens kyk na hierdie gedig wat ons voorheen gedoen het. Ok, ons kan hier so sien, soos ek vir julle voorheen gesê, daar is nie 'n onderbreking nie. Dit vloei net aan mekaar. Die beweging van die gedig en die woorde is aan een, daar is nie een onderbreking nie, so dit vorm vir ons saam dan hierdie prentjie van die skepping. Goed, so die lang reeks versreëls wat onmiddellik op mekaar volg en wat die typografiese wit dan van mekaar geskei word, het ook soos, ek vir julle verduidelik het, is dan strofes, dit word dan strofes genoem. Goed, so, onthou net asseblief altyd, dan wat noem ons die verskillende strofes. So hulle gaan vir julle vra, veral met die rymskema as julle dit moet identifiseer, dat julle moet weet wat is 'n couplet en 'n tersiene, 'n kwatryn, 'n sestet en 'n oktaaf. Goed. So julle kan gerus daardeur gaan. Ek dink julle sal dit nou al weet in hierdie tyd. Goed. Dan gaan ons alliterasie doen. So, alliterasie is dan die herhaling van dieselfde klanke van konsonante of medeklinkers. Goed, so, ons praat nou oor alles behalwe die vokale. So, omdat halfruim oor die herhaling van dieselfde klanke is, eerder as oor die herhaling van dieselfde letter, kan sekere klanke wat dieselfde klink, al word het verskillend gespel, aanvaar as alliterasie. Ok, so ek sal verduidelik wat ek bedoel. Hierso het ek vir julle een voorbeeld gegee. V en F sal dan saam as alliterasie beskou word, want die klank is dieselfde. Goed, al is dit nie dieselfde letter nie. So dit gaan oor die klanke eerder as dieselfde letter. So, byvoorbeeld, die valse voels voeter deur die venster. Goed, so die valse voels voeter deur die venster het geen nog steeds van ons daai klank. Al was dit eers by hierdie eerste twee die kort V en dan die hierdie een en die lang F. Goed, so dit is dan alliterasie. So, hulle kan miskien vir julle probeer vasvra met so iets. En dan, as jy byvoorbeeld nou die voeter gemis het, dan sê jy miskien nie jou volpunte gekry het vir die vraag nie. So, as hulle vir jou so iets sou vra, dan sal jy daarom weet hoe om dit dan te antwoord. So, dit gaan liewerste oor die klanke as dieselfde letter. Goed, dan het ons assonansie. So, dit is dan dieselfde as alliterasie, behalwe dat ons nou oor vokale praat. Goed, so dit is arme ek is op A, E, I, O en I. Omdat halfruim oor die herhaling weer eens van die klanke gaan, sal dit ook aanvaarbaar wees as daar twee klanke is wat dieselfde klink, wat dan as assonansie gereken word. So ek het weer vir hulle voorbeeld gegee, dis die rus wat in die bosveld is. Goed, so dit is dieselfde klank, al was dit verskillende letters. Goed,
Dan praat ons oor die ritme. Die ritme is baie belangrik. Dit is die tempo van die gedig. Ek het vir julle baie lekker voorbeelde nou in die volgende skerm wat ek vir julle sal wys. So, die ritme van een gedig kan ook baie vir ons vertel van die intentie van die skrywer as hy besig is om die gedig vir ons voor te gee. Goed, so die ritme van een gedig pas dan aan en het moet by die betekenis van die gedig pas. Okay. En baie keer weerspieel dit die gemoedstemming van die skrywer terwyl hy besig was om oor hierdie spesifieke onderwerp te dink. So, dit kan somber wees of gelukkig as dit nou 'n vinnige pas is. Goed. O ja, skies. Ek het gedink dat as julle vir my se vraag of assonansie ook saamgestelde klanke is, is die antwoord ja. So dit is nie net die enkel vokale nie, dit is ook saamgestelde klanke wat as assonansie dan herken word. Goed, so ons is nog steeds besig met ritme en stemming. Hulle vleg saam, so jou ritme gee jou stemming weer. So die stemming, soos ek gesê het, is die atmosfeer wat die gedig skep. So wat 'n gevoel en emosie ervaar jy as jy na hierdie gedig kyk? Goed, so lettergrepe sal ook vir ons meer hiervan kan vertel en dit skep ook die ritme. As julle ook hierdie poesie in Engels al geleer het, dan sal julle weet dat Willem Wikkelspies spesiaal lettergrepe ook as 'n reël gebruik het in al sy gedigte, dat dit 'n spesifieke ritme sal bly. En dieselfde is ook so vir ons in Afrikaans. Goed, so byvoorbeeld hoe later hoe kwater. Dit is dieselfde ritme wat hierso aan hierdie sin geskep word. Wie is daar in die water? So, as julle hom luister en julle kan hom oorklap as julle sou wil, dan kan julle agterkom dit volg dieselfde ritme. So dit is tam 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 tam. Okay, so dit is dieselfde tipe ritme wat oor en oor geskep word. Goed, dan kry jy natuurlik langer klanke. En hoe langer die klank gewoonlik is, hoe stadiger die ritme. So ek het hierso vir julle twee gedigte, die bytelkie en slaap. En ons gaan hulle toe nou vergelyk. So, al twee van hierdie is baie bekende digters. Empie van Wyklou het die bytelkie geskryf. Ek het nie die hele gedig nou hier gebruik nie, die eerste strofe. Goed, so ek gaan dit lees en terwyl ek besig is om dit te lees, wil ek hê julle moet kan mooi luister en agterkom dat dit baie vinnige klanke is. Dit, as jy dit so klap, sou dit so gewees het. En dit pas aan by die tema van die gedig wat dan 'n bytelkie is. So ons weet 'n bytelkie is dan 'n apparaat wat jy slaan. Jy maak so en jy slaan iets. So die gedig se ritme skep dan ook daai beeld vir ons. Ek kry 'n klein klein bytelkie, ek tik hom en hy klik. Toe slyp ek hom en ek slyp hom totdat hy klink en blink. Goed, so dis baie vinnig. Tam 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 tam. So, dit gee vir ons 'n baie opgewekte, vinnige, besige ritme. Nou kyk ons na slaap van D.F. Malherbe. Wat is die slaap? 'N wondersoete ding, sag op haar blauwe oë, daal die vaak soos maneskyn, diep waterkuile raak, om daar te droom in silwer skemering. Goed. So, jy kan die verskil agterkom. Hier het ons baie lang saamgestelde klanke. Goed, en die versreels is ook langer as jy hulle vergelyk met hierdie ene. Jy kan ook sien hierso dat die bytelkie meer leestekens gebruik as D.F. Malherbe se slaapgedig. So, die slaap is ook weer eens baie stadig
aan een type van een stemming. En je kan eigenlijk voelen hoe rustig hierdie persoon is wat praat oor slaap. Goed, dan wil ik gaan naar ruimschema toe gaan. En dan gaan ons praat oor hoe bepaal jy dan ruimschema. Goed, so ons het paar ruim, wat dan A, A, B, B, C, C is. Oké, okay, goed, so hulle vorm een paar. Dit is daarom redelijk eenvoudig. Dan ons kruisruim, wat A, B, A, B is. So, soos julle kan sien, het ek hier veel gewys hulle oorkruis, as jy hulle so saam teken. Goed, dan ons omarmde ruim. So, dit is wat julle in die Italiaanse sonnet sal vind. So, ons het gesê, die oktaaf is dan A, B, B, A, A, B, B, A. So, dit is omarmde ruim in die oktaaf. Dan in meeste moderne gedigte sal jy dan gebroke ruim vind, waar dit nie noodwendig ruim nie. Okay, dit is maar net vry ruim. Goed. Dan is daar slagruim, wat herhaaldelik dieselfde type klank is wat ruim. So, hierso in hierdie gedig, as het nou slagruim sou wees, sou al vier versreels, die laaste woord in die versreels, sou dan dieselfde klank wees wat ruim. Goed, dan ons verslingerde ruim. Ok, dit is ook maar die mekaar. So, betek keer kry jy paar ruim in hom, ander kere is het gebroke. Goed, so dit is een combinatie van die twee en dit noem ons dan een verslingerde ruim. Goed, so hoe bepaal ek dan ruimschema's? So dit is altyd oor die laaste woord in die versreel en as jy een gedig kry, dan onderstreep jy dit. En dan kan jy die alfabetletter, wat ons natuurlijk begin by A, dan aan die eerste woord dan soos toeken. En dan sal jy, soos jy dan verder lees, kyk of daar enige ander laaste woorde in die versreels wat volg is, wat dan dieselfde klank en ruim het as die eerste een. En dan so sal jy aangaan. As daar nie nog is, dan gaan jy natuurlijk na die volgende alfabetletter toe, wat dan B is, en dan weer C. Goed, en so hou jy aan met die ruimwoorde, totdat jy een patroon sien, of dit nou paarruim, kruisruim, omarmde ruim, gebroke ruim, slagruim of verslingerde ruim sal wees. Goed, so dit is hoekom dit belangrijk is om hierdie te verstaan en te ken. Goed, hierdie is nou die herhaling van die laaste, die klank in die laaste woord van 'n versreel. Maar wat is ook die funksie van herhaling van woorde, versreels en strofes. Okay, die rede hoekom ons hierdie doen, is omdat ons iets wil beklemtoon. Goed, en baie keer ondersteun dit ook die progressie van die gedig. Goed, so daar moet 'n klimaks iewers te wees wat die gedig op afstuur. Okay, daar is een idee wat aan ons gaan openbaar word hierso aan die einde en nou bou dit stadig op en dit is dan die herhaling van die woord en versies wat dan tot dit sal bydra. Goed, so is ons voorbeeld van God die digter waar daar geen hoofletters gebruik was nie en dan hier aan die einde is dit dan 'n digter met 'n hoofletter en dit was dan die klimaks van die gedig om vir ons daarop te dui dat God as die skepende, as die skepper dan 'n digter is. Goed. Dan wil ek vir julle net vra om 'n nota hiervan te maak. Wanneer 'n digter gewoonlik sy normale rym syntaks verander, dan noem jy dit inversie. Ok, goed, so dit is as jy die posisie van die woorde, hoe dit veronderstel is om in 'n behoorlike sin te wees, verander. Goed, so ek het vir julle hierso 'n voorbeeld gegee, sag slaap die kat. Goed, maar
Die eintlike manier hoe om dit te sê is die kat slaap sag. So as hierdie dan verander en die digter is besig om dit om te draai, dan noem ons dit inversie en hy kan miskien dit doen sodat hy 'n rymskema kan behou. Goed, en dan iets beklemtoon deur dit. Goed. Nou gaan ons die belangrike terminologie van poësie deurgaan. So eerstens is dit dan beeldspraak. Goed. Ons het vergelykings. So 'n vergelyking is dan as ons twee dinge met mekaar vergelyk om te kyk of daar 'n ooreenkoms is. So sleutelwoorde soos so, soos, nes en asof sal jy altyd vind in 'n vergelyking, altyd. Goed. So die son is soos 'n geel bal. Die maan is soos kaas. Daar's 'n ooreenkoms tussen die voorwerpe. En die beeld kan miskien dieselfde wees. Soos byvoorbeeld toe ek nou gesê het, die maan is soos kaas. In ander woorde, die maan lyk amper soos 'n ronde stuk kaas en dit is die beeld wat ons wil skep. Goed. Hierso het ek ook vir julle 'n voorbeeld gegee in 'n gedig. So die gedig is van Elisabeth Eybers. Busrit in die aand, dis laat. En lang ligvaandels wapper oor die straat, soos oor 'n dam. Die blink pad na die maan. Goed, so sy vergelyk die strale van lig wat so oor die straat weerkaats, soos 'n pad na die maan. En dit lyk amper vir haar asof dit iets is wat jy kan vergelyk met die water se weerkaatsing ook. Goed. Dan is 'n metafoor. So dit is nou ook soos 'n vergelyking, maar soos nes, asof en daai sleutelwoorde kom dan dus glad nie voor nie. Goed, so dit is as jy twee verskillende dinge met mekaar vergelyk, maar die eienskap van die beeld word direk op die voorwerp opgedra. Okay, so in plaas daarvan om te sê jy eet soos 'n varkie, sal ek sê, oeg, maar jy's 'n varkie as iemand besig is om te eet. Dan weet hulle, okay, ek het vir hulle sommer gesê hulle is 'n vraat. Goed, so dan gaan jy nie soos nes of asof gebruik nie. Dan het ons personifikasie. Dit is wanneer jy menslike eienskappe vir iets gee wat nie lewe het nie. Goed, so dit kan enigiets wees, 'n pen, 'n potlood, 'n tafel, enigiets wat jy kan sien om jou wat nie lewe het nie en dan diere ook en natuurverskynsels. Soos byvoorbeeld Yskriege se gedig. Haar gedig het ek nou nie vir julle heeltemal gaan uitlê nie, maar die hele gedig gaan oor ken jy die see? En dan beskryf die skrywer dit asof die see 'n persoon amper is. OK, jy kan nie die see ken nie. Goed, jy kan nie die see oornooi vir koffie en 'n gesprek voer en hulle beter leer ken nie. Goed, so die see het dan 'n menslike eienskap gekry. Maar dit is nie noodwendig dat dit so is in realiteit nie. OK. Goed. Nou gaan ons aan na stylfigure toe. So, ons is nog steeds besig met belangrike terminologie. Daar's baie keer in gedigte simboliek. Jy wil iets voorgee wat 'n sekere betekenis dra en wanneer jy dit in jou gedig insit, dan sal dit dan 'n dieper betekenis oorgee. Goed, so dit kan 'n teken of 'n voorwerp wees wat 'n ander saak verteenwoordig. Goed, so ek het hierso byvoorbeeld 'n kruis gevat. So dit is 'n tradisionele simbool en oor die algemeen kan almal daarmee identifiseer dat dit met Christendom geassosieer word. Goed, so maar as jy dit verby gebruik en miskien verduidelik jy iets en jy gebruik dan kruis
of jy dra jou kruis, dan gaan dit miskien 'n dieper betekenis hê as net die fisiese kruis. En dit kan miskien iets wees soos liefde of opoffering of lyding. Goed. Dan het ons natuurlik klanknabootsing of onomatopee. Woorde wat die klank van 'n geluid weergee. Goed, so ons het hierdie voorheen al gedoen in die taalleer. So ek het nog vir julle voorbeelde gevra en julle was baie oulik en julle het baie goeie voorbeelde gegee. So ek het net van hulle hierso weer vir ons gelys sodat ons kan weet waaroor ons praat. So sis, miau, woef, kadoef. Daai tipe woorde gee dan die klank weer. Okay, dan het ons natuurlik ironie. So ironie is 'n vorm van humor wanneer die gebruik van woorde die teenoorgestelde van die letterlike betekenis bedoel. Okay, so ek wil iets vir jou vertel, maar dit wat ek sê is eintlik die teenoorgestelde van wat ek bedoel het. Goed, so ek het 'n voorbeeld hierso gegee, die skepper van 'n goeie dieet is self oorgewig. Goed. So, die persoon wat die gedig in 'n boek skryf of waar ook al en dit vir ons voorstel, is self oorgewig. Dan kan dit nie 'n goeie dieet wees nie. Want hierdie persoon wat dit geskryf het is dan self nie eers maar en gesond of fiks nie. Goed. Of dit kan wees sy kan nie wag om te begin werk nie. OK, ek wil nie regtig gaan werk nie. Maar ek moet. So dit is wanneer ek die teenoorgestelde dan bedoel, sê van wat ek bedoel dan. Goed, dan kry ons kontras. Goed, as hulle praat oor teenstelling, is dit dieselfde ding of antithese. Dis dieselfde ding as kontras. So, wees maar net daarvan bewus dat dit meer as een woord het. So dit is 'n stylmiddel waarin twee uiterstes teenoor mekaar gestel word om 'n effek te bereik. Goed. So dit is die uiterstes wat teen langs mekaar gesit word en dan is dit 'n teenstelling, 'n kontras. Goed, so jy sal hierdie miskien voorheen al gehoor het, hoe meer haas, hoe minder spoed. So jy wil baie vinnig gaan. En jy is besig om alles op 'n vinnige manier te probeer doen, maar terwyl jy dit doen, is jy besig om te val en jy laat val dinge en jy hardloop in iemand en vas en nou moet jy onverskoning vra en hulle goed as jy ook geval. So jy het regtig probeer om vinniger te wees, maar eintlik was jy stadiger. Want daar't so baie dinge intussen gebeur wat dan vir jou jou spoed verminder het. So dit is dan die kontras. Goed. Dan het julle hierdie voorheen al gehoor, seker al, satire. OK, dit is as jy spot. OK, dis as jy spot met iemand. Goed, so dit is as jy die foute en dwaashede van individue of die wanbestuur van 'n samelewing, selfs politiek, oopvlek op 'n spottende manier. Jy lewer eintlik kritiek, maar jy doen dit nie met sarkasme of sommer direk in 'n debat nie. Jy doen dit op 'n spottende manier. Goed. So jy tart hulle bietjie uit oor die goeders wat hulle doen. OK, 'n baie goeie spotkunstenaar is dan Shapiro. Hy het op 'n stadium in die koerant baie van sy goeders gehad. En ek het hierso vir julle 'n voorbeeld gekry. So hy is besig om te spot hierso met die idee van vryheid. Goed. So in 1994 het almal gaan stem want hulle wil vryheid hê. Nou is ons in 2019 en nou moet hulle maar wag want dit het nog steeds nie gekom nie en die mense wat dit moes gedoen het, het dit nog nie gebring in realiteit kon
waar maak nie. Goed, so hy spot eindelijk met die feit dat al hierdie mense hierdie verwachtinge gehad het, dat alles gaan verander en hulle gaan nou alles kan doen op 'n vinnige manier, reeds soos hulle wil, maar eindelijk het het erger geword, nie beter nie. Goed, hulle is nog steeds in dieselfde lyn en nou moet hulle net nog langer ook nog aan het wag. Goed. Julle kan gerus nog op Google of waar ook al nog gaan kyk na sy spotprente, as julle dit nie verstaan nie of as julle nog bietjie wil hoor daaroor. Goed, dan toe ons sarkasme. Soos ek gesê het, is dit 'n baie skerp bytende manier om met iemand te spot of hulle seer te maak. Goed, so dit is nou nie verbloem nie. Dit is baie direk. Dan kry jy jou antiklimaks, en natuurlik is dit die teenoorgestelde van 'n klimaks. So dit is wanneer die leser ons iets verwag en dan word ons eintlik teleurgestel want daar is 'n ander einde aan die gedig of aan die storie. Ek seker as jy al stories gekyk het of 'n boek miskien gelees het, dan verwag jy dat die karakter 'n sekere iets sal doen en dan aan die einde dan sterf hulle of iets is dit en is vreeslik teleurstellend. Dan is dit 'n antiklimaks. Goed, so daar is dit stuur af op 'n hoogtepunt en dan verander dit. So dit kan jy ook baie in die Italiaanse sonnet kry, soos ons gesê het mos in die oktaaf stel jy die tema voor en dan in die sestet dan verander jy dit. Goed, so dan kan jy miskien heeltemal die teenoorgestelde ingaan as jy dan kies om dan dit so te doen. Goed, dat ons eufemisme, dit is 'n versagting wat uitgedruk word sodat jy nie gevoelens seer maak nie. Goed, so dit is dan die teenoorgestelde dan van sarkasme. So ek kan sê die persoon het lang vingers. So ek wil nie sê jy's 'n dief nie. Ek sê joh, maar hierdie persoon het lang vingers, dan beteken dit hulle steel. Goed, of dit kan idiome wees, soos hy het die tydige met die ewige verwissel. Goed, jy sal baie keer verwag dat 'n dominee miskien so sal praat op 'n begrafnis. Goed, hulle sal alles op 'n mooi manier stel, want jy neem nou afskeid van die persoon. So, hulle sal 'n versagting gebruik, in plaas daarvan om te sê hy is dood of hy het gesterf, sal hy dan dit op 'n mooi manier sê. Hy het die tydige met die ewige verwissel. Goed, en dan ons hyperbool, dit is 'n styl van giroform wat dan doelbewus oordryf is, om iets erger te maak as wat dit eintlik is. Goed, so dit is 'n eindelose pad. Okay. So die pad dan net aan en aan en aan, maar dit is bietjie oordryf, dit is nou nie eintlik 'n eindelose pad nie, hy eindig iewers, maar dit kan miskien baie ver van hier af wees, en dit is hoekom ons dit 'n eindelose pad noem. Goed. Dan ons woordspeling. Hier is iets wat baie lekker is as jy self gedigte ook skryf. Dit is as jy met woorde speel en jy wil 'n sekere reaksie uitlok of 'n ander toepassing van die woord aktiveer as wat dit eintlik na lyk. Goed, so dit kan letterlik dan of figuurlik wees. So jy kan dieselfde woord gebruik en dan kan dit of letterlik of figuurlik opgeneem word, afhangende van die leser se interpretasie. Goed, en baie keer kan dit humoristies wees. Goed, so dit kom veral in grap en advertensies voor, soos die lewe is 'n kaaskraal. Goed, of ek wil graag 'n Simba chippie wees. Sulke tipe goed is woordspeling. Jy wil op 'n humoristiese wyse iets sê van die lewe of van jouself, in 'n grappige manier. Goed. Dan het ons synekdoegie. Dit is wanneer daar na 'n gedeelte van iets verwys word in plaas van die geheel. Goed. So as ons na die Onse Vader dink en ons dink aan die Onse Vader, dan praat ons oor
dat die Here vir ons daaglikse brood moet gee. Gee ons vandag ons daaglikse brood. Maar jy bedoel eintlik gee ons alles wat ons nodig het vir vandag. Nie letterlik brood nie, want jy gaan miskien nie net brood eet nie, jy gaan baie ander dinge eet, maar dit is nie letterlik nie. Dit verwys na iets wat jy oor die algemeen in geheel nodig het daai dag. Goed. Dan het ons metonimia. Metonimia is dan amper dieselfde as synekdoche, maar jy moet dit nie verwar nie. Dit is wanneer jy na 'n saak verwys wat baie na aan 'n ander saak staan en dit kan eintlik as een ding gesien word. Goed. So ek sal sê die ketel kook. Maar die ketel kook nie self nie, dit is eintlik die water in die ketel wat kook. Of baie keer kan jy sê jy is besig om te lei. Die persoon self lei nie, dit is hulle foon wat lei. Of jy kan sê, my battery is pap. Ok, ons hoop nie jou battery is pap nie, dit is eintlik die foon se battery wat pap is. Ok, julle foon, julle battery moet nie pap wees nie. Goed. So dit is dan, wanneer dit baie naby aan mekaar staan en dan word dit dan as een aspek gesien. Goed, so ons gaan hierso stop vir vandag. Daar is nog meer stylfigure wat ek graag met julle wil behandel, maar hier is baie vir een sessie. So as daar enige vrae is, kan julle gerus nou vra. Maar dit is dit vir nou. Ek sal vir julle soos ons dan aangaan en gedigte begin behandel, gaan julle dan ook hierdie dan kan toepas en ek sal julle dan help daarmee ook. Dan kan ons bietjie meer in diepte daaroor gaan. Goed. So as daar enige vrae is, is julle welkom om julle hande op te steek of as julle vragies wil tik, dan is julle welkom om dit ook te doen. Soos altyd sal ek vir julle aanbeveel om bietjie julle self bloot te stel aan verskillende tipe idees. Omdat ons nou letterkunde doen, kan julle gerus bietjie gaan oplees oor verskillende tipe digters in Afrikaans. Daar is ongelooflik baie goeie kunstenaars wat baie keer hulle gedigte ook vir liedere gebruik en vir musiek. So dit is ook 'n tipe van 'n gedig as jy dit so sou wil sien. So dit is goed as jy jouself bietjie daarmee sal vereenselwig. So vereenselwig. So dit is baie goed vir julle om miskien na verskillende digters te kyk. En dan sal ons dan volgende keer ook nou bietjie meer in diepte gaan. So gaan gerus deur hierdie, maak seker julle verstaan alles. Ek sien nie dat daar enige vrae is nie. So ek neem aan alles is reg. Ryan. Ryan, do you have a question? Het jy 'n vraag? Okay. Ryan, as jy 'n vraag het, steek maar net vir jou jou hand op, maar ek sien jy het hom nou afgehaal, so dis reg. Goed, dan gaan ek julle groet vir vandag, dan sien ek julle weer volgende keer. Geniet julle naweek, julle week verder, skies en mag julle allemaal gezond wees en lekker rus ook, ja. Goed, en dan laastens, onthou asseblief om by Impact te registreer as julle nog nie het nie. Julle sal al hierdie goeders ook kan aflaai van die webtuiste en as julle geregistreer is en julle dit nie nou kon kry nie. So stuur asseblief 'n e-pos na die e-posadres wat op die skerm is, info@impact.co.za as julle enige ander vrae het, miskien oor assesserings of oor die werk of enigiets anderste ook of die sessies wanneer die volgende een gaan wees as julle vrae daaroor ook het kan julle ook dit aan te stuur. Goed, dan groet ek julle vandag.
Tot ziens.